Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggend erediensttyd. Baie welkom aan die woordkykers, almal wat ook ingeskakel het vir dit. Ons is besig met die reeks oor die sirkel van die koninkryk. Hoe leef ek buite die grot? En hier is die belangrike opdrag of die belangrike boodskap vandag. Jy moet so vinnig as moontlik nuwe hoop kry. Na die dood het jy 'n vinnige opstanding nodig. Ons gaan vandag daarna kyk. Voordat ons daarna kyk, kom ons staan op, kom ons sing saam. Ons is dan nou al 'n rukkie besig met hierdie sirkel van die koninkryk, hoe om buite die grot te leef. Jy kan dit volg, my nuwe boek wat uit is, Val en Opstaan, en saam bly en saam groei, deur jou pyn, deur jou teleurstellings en traumas in die lewe, hoe God dit gebruik om jou hierdie nuwe mens te maak, hierdie vry mens te maak, hierdie mens in sy beeld en gelykenis. Nou, ons is by die sirkel, en die sirkel begin by dood, en ons nou baie weke oor dood gepraat. So kom ons begin praat oor, hoe beleef ek 'n vinnige opstanding? Onthou Jesus het gesterf, Goeie Vrydag. Ons almal ken die evangelie storie. En daar het hy gesterf op Goeie Vrydag, en dan Sondag, vroeg die Sondagmore, toe Maria hulle by die graf kom, toe is die graf leeg. Hy het opgestaan. Nou, ons ken die evangelie storie, maar daai impak, ek dink nie ons sal ooit begryp op die impak op Petrus, Johannes, Maria en die klomp, wat het fisies self beleef het nie. Jy kan by jouself indink, iemand sterf, 'n geliefde sterf, jy sien hom sterf, die masjiene is af, dis alles verby, die begrafnis is vind plaas, en dan 3 dae later, staan hy die dood uit op, en hy leef. En jy sien hom, jy raak aan hom, hy verskyn aan jou. Ek bedoel mense, dis die godheid, dis die evangelie, dat nie eers die dood kan hom vashou nie. Nou, hier is my en jou woorde in het. As ons een word met sy dood, sal ons ook een word met sy lewe. Ons sal ook een word met sy opstanding. En hier is die belangrikheid vir ons alledagse lewe. As jy enige vorm van dood of trauma of pyn of teleurstelling, as jy enige vorm van hierdie hartseer houe in die lewe beleef en ervaar, het jy nodig om so gou as moontlik hierdie inspuiting van goddelike hoop te kry, goddelike krag, goddelike, hierdie dood, hierdie seer, hierdie pyn gaan my nie verwoes nie. Nou, ek wil die verste negatiewe kant vat. Mense wat nie hierdie inspuiting van hoop kry nie, verval in totale depressie. Hierdie depressie kan so ver gaan, dit kan jou vat tot by selfmoord. Jy kan nie meer leef nie. Nou, ek deel met sulke mense, ons het pyn hier in ons kerk, ons het pyn oral waar ons kom, en ek gesels met mense wat maande, jare vat, om pyn en seer en dood te verwerk, en hierdie woorde, ek kan net nie aangaan nie, ek kan net nie opstaan nie,
ek kan net nie weer moed kry om môre nog iets te doen nie. Ek kan nie wakker word in die oggend nie. Ek hoor mense praat wat nie 'n inspuiting van hoop gekry het nie. So die vraag is, Andries, hoe kry ek hy opstandingslewe? Hoe kry ek net soos Jesus 3 dae later staan uit die dood uit op en begin aangaan en begin werk aan my toekoms, begin werk aan God se wil? Waar kry ek? Hoe kry ek daai opstandingshoopkrag binne in my? Ek wil jou vat na 'n redelike lang storie toe, ook 'n bekende storie in die Bybel, Johannes 11. Waar Lazarus, Martha en Maria se broer, gesterf het en waar Jesus hom uit die dood het opwek. Want ek glo daai, alhoewel dit fisies gebeur het, glo ek ook is simbolies vir my en jou van ons sterf net soos Lazarus. En ons hartseer, ons pyn en trauma, maar Jesus kom en hy roep jou weer terug en hy roep jou naam uit en hy sê vir jou, daar's hoop, daar's lewe, daar's nog 'n plan, daar's dinge wat ek met jou lewe wil doen. So ons het die tyd om deur die hele verhaal te gaan nie, maar ek gaan hom so stuk vat en ek hoop, ek vertrou dat van die woorde wat ek vandag gaan sê net hoop in jou hart gaan losmaak. Net ewe skielik gaan jy weet, God's by my. God weet waardeur ek gaan. God los my nie alleen nie en hy's in beheer en ek gaan deur hierdie ding kom. Hierdie ding is nie my verwoesting nie. So kom ons gaan kyk hier vooral. Johannes 11 vanaf vers 1 af. Hy sê, in Betania, so 3 km van Jerusalem af, het Lazarus met sy 2 susters, Martha en Maria, gebly. Dit was dieselfde Maria wat dierolie oor Jesus uitgegooi het en toe Jesus se voete met haar hare afgedroog het. Jesus het baie van hulle almal gehou. Hy het 'n baie spesiale plek vir hulle gehad. Die een vertaling sê, Jesus was baie lief vir hulle. Nou net vinnig. Hierdie mense gaan deur 'n trauma gaan. Lazarus word siek en hy gaan dood, maar Jesus is lief vir hulle. Jesus skok vir baie van ons. Ja, Jesus is lief vir jou, ten spuite van uiterlike omstandighede. Ek weet, baie van ons sê dadelik, maar hoe kan 'n God van liefde toelaat dat ek hierdeur gaan? Wel, hier is die story. Hy is mal oor Martha en Maria, hy is baie lief vir hulle. Lazarus, hulle is een van sy favorite vriende op planeet aarde op daardie stadium. En hy laat toe dat hulle deur iets gaan. Hy laat toe dat werk verloor, hy laat toe dat kank, hy laat toe dat dood, hy laat het toe. So jy moet hierdie woorde hoor, hy is nie minder lief vir jou, omdat jy deur 'n trauma gaan, inteendeel, ek dink daar is bietjie meer liefde. Hy is nie minder lief vir jou, hy is nie besig om jou te straf en te slaan en kwaad te wees vir jou nie, hy is hartseer vir waardeur jy gaan. Hy is gebroke daardeur. So die mense vir wie hy baie lief het, vir wie hy baie spesiale plek het. En dan sê hy, Lazarus word toe baie siek. Geliefde mense kan ook deur goed gaan. Christene kan ook deur seer gaan en pyn gaan. Dis wat hierdie storie sê. Sy suster het Jesus dadelik daarvan laat weet. Net soos ek en jy, sodra iets gebeur, begin ons dadelik bid. Ons vra vir hom vir hulp. Toe Jesus die nuus hoor, sê hy, hierdie siekte beteken nie Lazarus se einde nie. Dit beteken wel dat mense sal kan sien hoe sterk God regtig is. En hier's weer woorde wat jy moet hoor. Waardeur jy ook al gaan, dis nie jou einde nie. Ek weet dit voel so. Ek kan vir jou persoonlike stories vertel. Van waar ek sit en net sê, Here, hierdie is too much. Dis te veel, ek kan dit nie hanteer nie, hierdie is my einde. Dis die einde van die lewe wat ek ken, dis die einde van my kerk, dis die einde van my gesin, dis die einde van myself. This is too much. Ons voel so. Wanneer die houe kom, wanneer die oproepe kom, wanneer die prokureursbriewe kom, wanneer die doktersuitslag kom, wanneer al die goed ons tref en tref en tref, dan weet ek, jy voel dis die einde, maar hoor wat sê Jesus. Hierdie is nie Lazarus se einde nie. Inteendeel, as jy hierdie pyn en seer vir God gee, en jy sê, laat u wil geskied, vat beheer, Here, en laat u groei en laat die vals ek doodgaan en laat die ware identiteit opstaan, dan sê hy, dan sal dit 'n storie wees wat wys hoe sterk is God regtig. Hoe my verhaal is om vir jou te sê, kyk hoe sterk is God regtig. Hy laat enigiemand opstaan, hy laat enigiemand aangaan, hy bring die goeie weer terug in ons lewens en hy bring weer die smaal terug op jou gesig, hy laat jou weer die son sien opkom, hy laat jou weer voeltjies hoor chirp, hy bring die goeie terug, want God is goed. Jesus sê, dit gaan gewys word. Hy sê, en as mense dit sien, sal hulle sommer ook besef hoe belangrik Jesus, die Seun van God, is. Daarom het Jesus besluit om eers 2 dae later na Betanië toe te gaan. Jy sien, Jesus was 3 dae in die graf,
Hierdie vinnige opstanding gebeur nie sommer dadelik nie. Hy is iets net by my, ek dink die pyn moet insink. Hy wag 2 dae. Hoekom wag hy nog 2 dae? Hoekom het jy nie sommer dadelik net opgestaan na? Hoekom het die nuwe werk nie die volgende dag sommer in die e-pos hokkie gelê nie? Hoekom is die genesing nie daar nie? Hoekom staan jy nie op by die rolstoel nie? Hoekom is alles nie sommer vinnig nie? Want Jesus wil hê die sirkel moet insink. Jy moet gaan dink oor die dood, jy moet dink oor die pyn, jy moet dink oor die lesse. Jy moet die memories vasmaak, dit moet vasbrand in jou, dat die vals self, die valse lewe in die grot, kan sterf. Jesus wag nog 2 dae. Dan het hy en sy disippels 'n gesprek oor Lazarus se siekte en dood en slaap en bla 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 en so. Hier in vers 14 gaan die storie verder. Hy sê, toe praat Jesus sommer reguit met hulle. Lazarus is nie meer met ons nie. Hy is dood, maar dit is nie slegte nuus nie. Ek is bly ek was nie daar toe dit gebeur het nie. Ek gaan nou vir jou verduidelik. En weet julle hoekom? As ons nou gaan, gaan dit vir julle baie beteken. Kom, laat ons loop. Jesus sê sommer reguit, okay, Lazarus is dood, maar is nie slegte nuus nie. So ek wil vir jou sê, die afgelope 2-3 weke se preke wat verby is, oor dood en pyn en teleurstelling en al die goed, dit was nie slegte nuus nie. Dit waardeur jy die laaste jaar werk, 2 jaar tydperk in jou lewe gaan, dis nie noodwendig slegte nuus nie. En dan sê Jesus, ek is bly dat ek nie daar was nie. Kan ek net met respect sê, dis 'n baie swak vertaling. Wat Jesus eintlik daar sê is, ek is bly ek het dit nie gekeer nie. Want weet jy wat sy antwoord? Jesus is daar. Jesus is alomteenwoordig, hy is oral. Hy was daar by Lazarus dood, hy is daar in jou pyn, hy was daar toe die baas die woorde sê, hy is daar toe die egskeidingsbrief val, hy is daar toe whatever gebeur het in jou lewe. Hy was daar, maar hy sê ek het dit nie gekeer nie. Want is nie noodwendig slegte nuus nie. Hy sê, want as hierdie proses klaar is, dan gaan jy so wonderlike mens wees, dan gaan soveel nuwe goed in jou gebore wees, jy gaan soveel sterker geloof hê, jy gaan 'n beter identiteit in Christus hê, as ooit van tevore, so dis nie noodwendig sleg nie, hierdie ding moet klaarmaak, en dan sê hierdie woorde, en dis vir my persoonlik, kom laat ons loop, en ek wil jou nou nooi, kom loop saam met ons deur hierdie story, kom loop saam deur my lewe, kom loop saam deur Jesus se lewe, moenie gaan sit nie, moenie gaan opgee nie, moenie in sak en as gaan in mekaar val en sê, daar is nie hoop nie, ek kan nie hier deurkom nie, niemand gee om nie, niemand weet hoe ek voel nie, niemand verstaan nie, hou op met al die woorde, kom laat ons loop, Jesus het die antwoord, hy kan vir jou hoop gee, hy kan jou optel, hy kan jou sterk maak, hy kan jou nuut maak, moenie net gaan sit en opgee nie, Jesus sê vir die disippels, kom laat ons loop, ek nooi jou, kom laat ons loop. Nou gaan die story aan, hy kom uiteindelik aan, en hier kom Martha op hom afgehardloop. Hy sê, in die skrif sê, Here, begin Martha sommer dadelijk, toe sy hom sien, waar was u al die tyd? As u betyds hier was, kon u nog my broer gesond gemaak het. Dan het hy nou nog geleef, nou hoor hy die mooi geloof, toch het ek al die tyd aan een ding bly vashou, ek weet God sal na u luister as u om iets vra. Jesus stel haar toe gerus. Moenie bekommerd wees nie. Jou broer sal weer lewendig word. En dan sê sy, ek weet het, sê Martha. Nou dit vinnig hy woorde. Moenie bekommerd wees nie. God kan enigiets doen. Martha sê, Here, ek bly glo al, is my broer dood? Jesus, u kan enigiets doen. En Jesus gaan nou help, ons weer, ons ken die story, maar moenie bekommerd wees nie. Weet jy hoe baie het hierdie woorde vir my beteken in my donkerste tye? Van, ja, nou is het pikdonker, nou is daar geen lig, geen hoop nie. En net hierdie woorde maar, moenie bekommerd wees nie, oor 'n jaar van nou af sal dinge anders lyk. Oor 'n jaar van nou af loop jy weer rond, sig, kop in die lig, smile, preek die evangelie, moenie bekommerd wees nie, en ek wil hê jy moet hierdie woorde hoor. Moenie vassak in hierdie pyn nie, moenie bekommerd wees nie. Nou gaan Jesus en Martha aan. Ek weet, sê Martha, met die finale oordeel sal God ons allemaal mos weer lewendig maak. Dan sê Jesus, dis nie wat ek bedoel nie, sê Jesus. Ek is die een wat mense laat opstaan uit die dood en aan hulle die lewe gee wat nooit ophou nie. As iemand waarlike Christen is, kan hy mos nooit geestelik dood gaan nie. Al sterf sy liggaam, het hy nog die ewige lewe. Wie op my vertrou en die ewige lewe het, gaan nooit regtig dood nie.
aanvaar jy dit wat ek vir jou sê, Martha? Nou hier sê Jesus 'n groot ding. Hy sê ek is die opstanding en die lewe. En as jy in my is, gaan jy nooit regtig dood nie. So wat sê Jesus? Die ware jy kan nie doodgaan nie. Ja, die valse jy kan. Die valse ego. Die valse kontrol, beheer, plesier, die naam, die image, die mense, die geld, die bankrekening, die applous, al die plastiek kan doodgaan en dit gaan dood, dit moet doodgaan. Maar jy, die ware jy, dit wat God oor jou droom, wat hy oor jou gespreek het, sy liefde vir jou, sy hou vas van jou, dit kan nooit weggaan nie, dit kan nooit doodgaan nie. En Jesus sê, ek bring daai lewe, dat al gebeur goed fisies met jou, ja, jy kan jou werk verloor, maar jy kan nooit jou identiteit verloor, he. Ja, jy kan 'n paar rand verloor, ja, jy kan jou gesondheid verloor, maar jy kan nooit jou intimiteit met Christus verloor, he. Jy kan nooit hoop verloor, he. Jy kan nooit die groot wedloop verloor, he. Dis soos boks, jy kan 'n paar rondes verloor, maar jy gaan nie die game verloor, he. So hy sê, jy kan nie verloor nie, ek is by jou. Laaste gedeelte, ons moet klaarmaak, hy sê, toe Jesus haar snikke hoor, nou kom Maria by en Martha, en hulle gaan nou na die graf toe, hy sê, toe Jesus haar snikke hoor, en ook hoor hoe die Jode huil wat saam met haar was, het hy 'n knop in sy keel gekry, hy het baie hartseer gevoel, en hy vra, waar is hy begrawe, vra Jesus, en nou antwoord hulle, kom saam, Here, ons gaan wys u, sê hulle, Jesus kon sy trane nie keer nie, hy het gehuil. Ek wil afsluit vir jou verhoop, hierdie woorde. Jesus vra jou, waar het jy hierdie pyn begrawe? Wat jy het gaan neerle? Want kyk, dis wat ons allemaal doen, he. Ons kry die houwe, skokke, seer, pyn, en dan gaan lê ons het net neer, ons lê het in ons hart, ons lê het in ons geskiedenis, ons lê het in ons story, ons gaan lê het neer. Ons gee het vir iemand, ons vertel mense daarvan, ons gaan lê het neer. En Jesus sê, hier is ek, ek wil saam met jou gaan waar jou pyn is, ek wil saam met jou gaan waar jou grootste seer en hartseer is, ek wil saam gaan waar die wind uit jou seil uitgeslaan is, waar jy ontnigter is, waar jy teleergesteld is. Kan jy nou dink, waar het gebeur in jou leven? Waar het kerk jou teleergestel, waar het God jou teleergestel, waar het jy jouself teleergestel, waar het mense jou teleergestel, al die goed, nee, wat life jou teleergestel, jou planne, jou drome van 'n beter lewe, van 'n gelukkige huwelik, van pragtige kinders, waar het jy dit neergelê? Nou, Jesus vra jou dit, en nou kyk Martha en Maria se reaksie, hulle sê, kom saam, Here, ons gaan wys u. Hier is waar hoop begin, hier is die beginpunt van hoop, nooi Jesus in jou pyn in. Hulle sê, kom Here, ons gaan wys u. Nou ek wil jou vra vandag, wil jy nie vandag Jesus in jou sirkel van die koninkryk innooi nie? Wil jy nie Jesus vandag in jou huis innooi, waar die dood en die pyn is nie? Wil jy nie Jesus in jou story innooi en sê, Here, ek probeer dit fix, ek probeer beheer kry, ek probeer die bank uitsorteer, my baas uitsorteer, my vrou uitsorteer, ek probeer, wat van? Jy nooi hom in. En jy sê, kom Here, ek gaan wys u. Waar is my pyn, waar is my teleurstelling, waar is my hartseer, kom Here, ek gaan wys u. En ons ken die story, wat doen Jesus? Hy gaan saam, hy huil saam, hy is daar saam met jou, hy huil saam met jou, in jou seer, in jou story, hy weet precies waardeur jy gaan, hy weet van elke skindertong, hy weet van elke roemer, hy weet van alles waardeur jy gaan, en hy stap saam, en hy kom daar en hy roep, Lazarus, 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 kom uit, en hy gee hoop. Broer, Lazarus is weer dood later, nie. Broer, Lazarus is nie vir ewig geleef nie, hy is weer dood. En dis ons story, dis ons sirkel. Maar hy roep vandag jou naam 3 keer uit en sê, kom, kom ek wil saam met jou gaan, kom wys my waar is jou pyn, kom ek stap saam met jou, nooi my in jou lewe in, laat ek saam met jou hierdie goed dra, jy hoef het nie alleen te dra nie, kom ons kry purpose in jou pyn, en kom ek geef vir jou doel, en die doel is, ek roep jou naam, jou regte naam, roep ek uit in hierdie seer. Ons gaan luister na 'n lied, en dan gaan ek saam met mense bid, saam met ons bid, vir mense wat regtig deur seer en pyn gaan. Wanneer hoë water kom, en ek in storm staan, wanneer swaar jy op my druk,
Ek wil saam met mense bid wat regtig daai inspuiting van goddelike krag en hoop vandag nodig het. Net soos Lazarus, Martha en Maria dit gekry het saam met Jesus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U die opstanding en die lewe is. En dat niks wat fisies met ons gebeure, waardeur ons gaan, ons kan weghou van U liefde nie. Here, U gee vir elkeen van ons hoop. Daar's 'n rede om op te staan, daar's 'n rede om aan te gaan. Want U weet, U ken waardeur ons gaan en U is by ons. Here, ek bid vir soveel mense reg oor ons land deur verskriklike trauma en pyn dat U hulle nou hoop gee. U is by hulle. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.